Kyk hoe verander dit nou weer. Dis nie eens 'n 5 minute amper later nie. En hoe die grond hier onder ons verander het. Nou kan darm beter op die dials gaan. En nog steeds Mopani en alles. Maar dis 'n netjiese area. Hier is nou meer afdraaipaadjies. Die rivier, ons sien nou die rivier op die kaart kom nou al nader. Oeba, ons moet nou 'n bietjie die pad ook dophou. So daar kan ons nou dalk dis daar nou weer mooi fokus kan kry. Oef, nee, hy wil nou nie so mooi fokus daar nie, maar toe maar. En daar is die rivier. Ja, aan die oorkant. So in die Oegap, hy's nou maar droog. En daar's nog steeds 'n kans of so om 'n olifant te sien. Ja. Ja, moet hom maar die kamera werk seker ook nog maar ingesit kry. Gelukkig is die ding outomaties. Kyk hoe mooi lyk hierdie, nê. Yesterday. Dit lyk daarom maar deftig. As 'n ou hierdeur alles kyk, dit is absoluut, vir my is dit mooi natuurlik. Klink of mense hier weer 'n keer moet kom om hier mooi te kyk in die rivier. Hierdie deel van die rivier nou nog nooit gesien nie. Altyd daar meer wes gesien, Brandberg is 'n kant toe. Hier is die verste oos wat ek hom nou nog gesien het. Net so nou aan die kaart te dop. Maar okay, hier is ook daarom 'n gehuggie daar aan die oorkant. Ons sal seker nou nog meer sien, maar kyk hier onder die mooi gras hierso en alles. Ons gaan nou hierso deur die rivier gaan. En dis een van sy beste riviere. Wyd en droog. En dis hoe dit is. Daar is ek niks nou nie raak gesien nie. Maar gelukkig niks verkeerd nie. Dis mooi wêreld hierdie. So afkyk. Hierdie kant toe so om. Daardeur. Dis netjies, nê. Nou ou vergeet van hierdie. Nou gaan ons maar rustig hier so uit. En daar is net amper Bonnet en dan sit nou hoe dit is. Nog steeds op die roete. Ons is nou is ons by die groot pad. En dan gaan ek weer die dinge dik maak op hom. Maar daar so is krale en alles aan die oorkant. Hier is elektries. Daar is 'n span donkies. Ja, moet seker ook maar dop pad op hom. So, hier is ook nog krale. Daar is 'n manga hier voor. Daar is een van die oorspronklike huise wat hier gebou is. Daai grys met die wit wat so getruis is oor hom. En dit wil voorkom die groot pad hier naby ons nou is as ons hier na die kaart kyk. Want die nommers begin nou opkom daar. En hier is alles aan die gang. As ek nou sê groot pad. Nou moet ou links hier so ergens. Daar is 'n bordjie easy pad. Daar, hier is nou in die pad. Nou kyk nou net so. Spoggerig man, spoggerig. Haal hom gou daar uit vierwiel uit. En dan maak ons nou net weer hierdie ander goed. Ok, nou moet ek hulle weer afsit. Daar is die traksie nou weer reg. Hy sit vierwiel uit. In hierdie area het nou nie, op hierdie stukkie nou nie vierwiel nodig nie. En daar trek die stof uit die pad uit daar voor. Want daar is iemand wat daar vet gegee het. Hier is 'n T-aansluiting sê vir my hierso. En nou loer ons nou maar hoe lyk dit hier om die draai. Want hy sê hier vir my, hier is 'n draai. En dan moet ek weer op die map kyk. Te sien waarheen ek moet gaan. So te lekker.